Awe, die is Brico Lyrica Reactions. Ek is Keister Blikkie, greatest reactor of all time. En as jy voel ek is nie, worry nie. Welkom by Brico Lyrica Reactions. Welkom, welkom. Nee, as jy reeds hier was, welkom terug. Wat ons hier doen is ons react op ons mense se music. That is what we do. Yeah. No. If you didn't subscribe yet, please feel free to subscribe at the bottom here. Ergens hier onder gaan jy wat kry? Die subscribe knoppie. Is al wat jy moet doen is klik en subscribe. We on our way to 7.5. No, we about 7.4 something. We're almost there. So please and thank you. I appreciate it. Leave a comment and a like if you like what I do. No. Is al wat jy moet doen. Nog klompie goed dit gaan nie. Radio Eerste Rivier, Radio Eerste Rivier, julle weet mos, ek sê aan mekaar vir julle dis jare ding oor en oor en oor. Radio Eerste Rivier, ons stasie, ons talent, ons mense, as jy artist is, as jy wat producer is, whatever, kontak vir Radio Eerste Rivier sodat meer mense sal kan weet van jou. Radio Eerste Rivier het 'n audience van oor 'n miljoen 'n dag. Jy moet net jou musiek stuur, bro, of maak kontak met die stasie, né? Op al die major DSP's, Radio Eerste Rivier is daar ook. Believe what I say. Is dit so eenvoudig soos daai? Anyway, die awards is award season. PHA 2025, 17 December 2025, 5 o'clock Paarl Stadsaal. You must be there. Is ons awards wat vir ons kyk. So you need to be there. Get your tickets. Everything is here on the poster. Check it out. No. I'm the host again. I'll see you there. No. I will see you there. Vandag react ons op Mr. Young OG, die enigste Engelse goat. Young OG CPT, die enigste Engelse goat, sê die man mos, né? Julle maar hoor van ons. Weet jy wat ek like ek van die bro nie? Hy gevreter. Young OG, if you ever watch this, ek het jou lankal gaan unfollow, bro. Ek follow nie jou video's nie. Ek kyk eens waar is hy vreet nie. As ek opgaan, as ek op Facebook gaan, ek sien daar vreet Young OG CPT alweer. Huh. Salutas my mense. You said like that. Ek blok onmiddellik. Al lankal geblok al. Young OG CPT was quiet for a period. Ek sien die man het 'n EP gedrop. Of ja, sy EP. Tall, Dark and Goated. Ek moet die T-billet uitcheck. Young OG CPT, Tall, Dark and Goated. Daar's 'n hele paar, ek sien daar's 'n hele paar features hier op, né? En 'n paar van sy ouer tracks wat hy gedrop het in die jaar in, wat ek op nie op gereact het nie. Wat ek sien is op Only Dope Records. Die EP 2 dae gelede gedrop of gister. Maar anyway, dit het opgepop op my feed. So, die man is aktief, né? Die track wat ek gaan op gaan, is dit hy een? Is dit Legacy, né? Ja, featuring Culture Gang. Kaapstad is myne, the world is mine. Ons weet van hy, né? David Beckham is die ander song se naam. Met minute, met is dit nou, wat is die bra se naam? As hy een van hom en iets about Kay Medusa en ja, Junior King wat hulle oor geld rap. Ja, so Young OG het 'n hele paar goeie tracks uit van die jaar. Ja, vir die jaar dan was sy ouer stok wat ek nog gemention het. So ja, ons hoor wat sê die manne, né? Legacy is die song se naam. Young OG CPT, enigste Engelse goat. Gardez-moi. Dis-moi ce qu'il en reste. Regardez-moi. Yeah. As die sound by my, ek was ook sound die by my. Oh, que je me déteste. Is hier. Hulle mag gewoon van ons, man. Les lèvres d'une autre ne vous diront pas. Young OG CPT. Ces choses, mais moi, tout ce que j'ai, Kyk. je dépose là. O ja, die twee het 'n hele paar. Hulle twee het 'n hele paar features saam. Ek het daar is die punt dat ek gevergeet het. Hulle twee het 'n hele paar features saam. Wat is die ander een wat hulle in 'n kamer insit? Anyway, Not here for the kroon, ek is hier vir die legacy. Thank you for the hatred, dankie vir die jealousy. Ek is hier vir die kroon nie, ek is hier vir die legacy. Dankie vir die hatred. Nou, ek is hier vir die ja, ek is hier vir die kroon, I'm here for the legacy. Dankie vir die jealousy en die hatred. Ek is hier vir die legacy. Thank you for the hatred. Dankie vir die jealousy. Now I learn from the losses and know it's any mere challenge. I used to loaf like Cesco, now I got blue ribbon energy. Okay, I've learned from the losses. Nou is hy nie meer 'n challenge nie, né? I used to loaf like Sasko, but I've got that blue ribbon energy. Julle vang die broodskiem. Ons vang nice. No, it's any mere challenge. I used to loaf like Cesco, now I got blue ribbon energy. I'm not here for the crew. Blue ribbon. Weet, as jy daai blue ribbon ding kry, waar word die brood? As jy die blue ribbon kry, hy word die wenner. Kry mens hy blue ribbon, né? So now I'm a winner, né? Ek het geloof, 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 maar nou het ek die blue ribbon. Die wenner as ek nou. I used to loaf like Sesko, now I got blue ribbon energy. I'm not here for the kroon, ek is hier vir die legacy. Thank you for the hatred, dankie vir die jealousy. Now I learn from the losses, and know it's ain't me a challenge. I used to loaf like Sesko, now I got blue ribbon energy. Huh? Back in the day, I had dreams of being the best and being the greatest. Many moons later, I'm proud to say I haven't yet made it. We Stel, ek gedroom van om het te maak en om 'n een te wees. Paar jaar na daai kan ek sê ek het nog altyd nie gemaak nie. Still something that I want to achieve. Being the best and being the greatest. Many moons later, I'm proud to say I haven't yet made it. We talk that shit, but don't yet have it. Call it manifestation. But don't brag about some that ain't real. Rephrase the statement. I try to be like someone I'm not. My bro, jy sound smooth in Engels, bro. Seriously. Né? Jy's in die pocket in. Very smooth met jou Engels. Ek sê nie jy moet Afrikaans rap nie, but I'm saying there's very smooth and especially if you go faster. That's maar net my observation. But don't brag about some that ain't real. Rephrase the statement. I try to be like someone I'm not. I hated that guy like Permy. I'm finally finding. Yo, yo, yo. Rephrase the statement. I try to be like someone I'm not. I hated that guy like Permy. I'm finally finding myself. I'm finally figuring out this journey. 6 years in the game and every day the boys still learning. The drive, the passion has never yet left. My candle is still burning. I still have a passion for this thing. My candle is still burning. Ek is nog steeds hier, né? 6 jaar in die game en ek kan nog steeds sê ek leer nog steeds, né? Hoe om beter te raak, hoe om 'n beter rapper te raak, hoe die game jou leer, né? That's what he basically saying. Every day the boys still learning. The drive, the passion has never yet left. My candle is still burning. Burning. I'm past the stage of being the boy from Rocklands, 'cause I'm the man now. Leave the beef and swallow your pride. My brother, I beg you to stand down. Los die gebiefery. Né? En ek is nie meer laaitie van die Rocklands, ek is 'n man nou. From Rocklands, 'cause I'm the man now. Leave the beef and swallow your pride. My brother, I beg you to stand Stand down. down. Work together and show the love. That's how we making the rands now. Don't get it twisted though. I got them on lock from Woodstock to Lansdowne. I'm killing the beats like never before. If killing the beat was a crime, then Young is breaking the law. I came, I conquered, I saw. Your jaws laying on the floor. I got the crowd speechless. All you hearing is yo. Yes, Young OG. Ek like die flip up na die aggression toe. Nice, bro, man, hy energy lift. Nee, bro. So your jaws laying on the floor. Go. I got the crowd speechless. All you hearing is yo. I'm here for the kroon. Ek is hier vir die legacy. Thank you for the hatred. Dankie vir die That was a nice verse, bro. jealousy. Now I learn from the losses and know it's ain't me a jealousy. Jealousy. I used to loaf like Sesko, now I got blue Blue ribbon ribbon energy. energy. I'm not here for the kroon. Ek is hier vir die legacy. Thank you for the hatred. Dankie vir die jealousy. Now I learn from the losses and know it's ain't me a challenge. I used to loaf like Sesko, now I got blue ribbon energy. Now I'm here for the kroon. Eerste wat Die man het hom net gesê, "I'm not here for the kroon, I'm here for legacy." Kyk, hy sê, ek is hier vir die kroon. Loaf like Sesko, now I got blue ribbon Luister. energy. Now I'm here for the kroon. Eerste was ek soos 'n Engels. As life nommers, al ons life traumas, so whatever move ek met 'n Benny. As west side, hulle almal vingers, ons is almal villains, julle is amateurs. Kom het siek, almal ons collect, almal en is weg, almal hier in Emerson. Nou hier Nee, kyk. Dis hoekom ek die bra like. Casey spit dit net, bro. Hy spit dit net. Ja, shut up! Almal villains, julle is amateurs. Now I'm here for the kroon. Eerste was ek soos 'n Engels. Engelsie. As life nommers, al ons life traumas, so whatever move ek met 'n Benny. Life nommers, life traumas. En dis wat hy sê. As west side, hulle almal vingers, ons is almal villains, julle is amateurs. Kom het siek, almal ons collect, almal en is weg, almal hier in Emerson. Nou hier wil altyd like die oë gewees het. Loose deals, julle burn bridges. Daar sê hy man het, ja. Hier voel sy buite wat like bridges rappers. Ek gaan die name noem nie. Wat lief is vir bridges burn. Met wat? Met hulle stupid Facebook energy. Is weg, almal hier in Emerson. Nou hier wil altyd like die oë gewees het. Loose deals, julle burn bridges. Vier nog, ek is 'n red dog, ek is Michelangelo se Mona Lisa. Nee, Casey. Nee, Casey. Leer na. Leonardo da Vinci het vir Mona Lisa gepaint. Nie Michelangelo nie. Lose deals, julle burn bridges. Fear nog, ek is 'n red dog, ek is so Michelangelo se Mona Lisa. Wat jy basically sê, my creator, ek is my creator se greatest, een van my creator se greatest wat gecreate was. Wat ek sê iemand because die Mona Lisa is a legendary painting. Lose deals, julle burn bridges. Fear nog, ek is 'n red dog, ek is so Michelangelo se Mona Lisa. Red dog. Can't get ek se competition, ek is spin big, ek is onder demons. West side, ek moet uit maats, maar die deep skies kan nie huis hier. Hoe sit af as ek 100 draf en hy so 'n lag help met minute. Nou ek is koud. Met minute. Is Met Minute nie Young OG se song saam met, wat is die bra se naam? Intellect, né? Is dit nou een Intellect? Kan nie huis hier. Ah, dis hoe 'n garage is of in 'n workshop is. Hoe sit af as ek 100 draf en hy so 'n lag help met minute. Nou ek is koud, ek laat koppe trap, ek laat koppe dry, so koppe skiet, as ek klein die ek Is moeilik om vir KG te vang, bro, because KG spit net. Help met minute. Nou ek is koud, ek laat koppe trap, ek laat koppe dry, so koppe skiet. Ek plan die ek is off grid, ek is nooit lus vir die fake niggas. Is twee op soos maak een gat, ek het nooit lus kry crazy. Nou fok Staan sy nou. Twee ops, een gat. Okay, vang hy. Nooit lus vir die fake niggas. Is twee op soos maak een gat, ek het nooit lus kry crazy. Nou fokkel tyd en ek bou vir niemand lus om twee diep, ek gaat maak een gat, ek het nooit lus kry crazy. Nou fokkel tyd en ek bou vir niemand lus om twee diep, ek gaat nou sitte. Al hy noem is ek gaat nou liewer, ek het twee bitches daar by mama sitte. As west side diep, ek gaat nou sitte. Al hy noem is ek gaat nou liewer, ek het twee bitches daar by mama sitte. As west side, ek wil nou line hulle. As jy derde keer die man West Side noem. Al hy noem is ek gaat nou liewer, ek het twee bitches daar by mama sitte. As west side, ek wil nou line hulle wys, nee, wat hy loop aan die kant. Op staat O, hy word opgehou. Wat hy sê, basically word opgehou, hy het geplan op hom. Is daar by mama sitte. As west side, ek wil nou line hulle wys, nee, wat hy loop aan die kant. Op staat, ek word in ons mindset is soos drug dealers. Not here for the kroon, ek is hier vir die legacy. KG, hy is ja, nou my bro, is moeilik om vir KG. Maar okay, die KG is different as die KG saam met hom op die vision van hom van Joyne. Nee, maar hy saam met Joyne is. Nee, ek kan het nie. In ons mindset is soos drug dealers. Not here for the kroon, ek is hier vir die legacy. Thank you for the hatred, dankie vir die jealousy. Now I learn from the losses, and know it's ain't me a challenge. I used to loaf like Sesko, now I got blued up in energy. I'm not here for the kroon, ek is hier vir die legacy. Thank you for the hatred, dankie vir die jealousy. Now I learn from the losses, and know it's ain't me a challenge. I used to loaf like Sesko, now I got blued up in energy. Huh? Ja. It's G. Nice, a kwaai beat, must say. Nou, en hulle doen justice aan die beat, by the way. Young OG, this is one of your better verses, but one of your better flows, honestly. No, because ek luister na jou. This is one of your better ones. I haven't scoped the EP yet. Ek sien YTTG feature hier so ook. Ek het gesien Lucky Lakshman feature hier somewhere. Okay, een van jou en Intellect is mos al met minute, is mos al 'n paar tyd terug gerecord. Young OG. Maar Young OG, this is nice, by the way. No. Kwaai beat wat julle gepick het. No. En KG het sy ding gedoen. And I feel that this is a very personal, this is from a very personal perspective. That's what I feel. Coming from a personal perspective, because veral in die hoek wat jy sê, no, ek is hier vir die kroon, ek is hier vir die legacy. That means I still want to build something and leave a legacy behind. So for me, this is personal, a very personal perspective, no. Maar opvreet! Daar is het vir dit breek op die gekeister plek. No? The link to this is down here. Yeah. So the EP's link will, you can obviously go to the EP from there. En dan, julle wat wil vote vir julle artists by die awards, no? Hy en Luda het ook al gewen daar. Laas jaar, wat is song was dit? 'n Song van hom en Luda G. Wat is die song se naam nou? Ek kan nie onthou nie, maar hulle het mos hy en Luda G daai award geslat. No? So, awards tyd, down in the description, you will find all the links to vote for your favorite artist. Julle wat vote, 75% gaan na, it counts of 75%, 25% is up to the judges, né? I'll see you at the awards. Daar is dit vir dit breek op die Keista Black. Stay black.